Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Dinsdag 12 Mei. Jesus leer ons hoe om te bid. In Jesus se tyd is lang gebede hoog aangeslaan. Die soort met hoë woorde wat dikwels gememoriseer is, juis met die doel om 'n soort uiterlike vertoon te wees. Jesus het geen ooghare daarvoor gehad nie. Matteus 6 vers 5 tot 8 sê vir ons: En wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die geveinsdes nie, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van die strate te staan en te bid, om deur die mense gesien te word. Voorwaar, ek sê vir julle dat hulle hul loon weg het. Maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. En as jy bid, gebruik nie ydelle herhaling van woorde soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur hul baie woorde verhoor sal word. Moet dan nie soos hulle word nie, want jul Vader weet wat julle nodig het voordat julle hom vra. Matteus 6 vers 5 tot 8. Om die waarheid te sê, hy ontmasker dit as skynheiligheid. Die disippels het gesien hoe Jesus bid en het ook geweet dat dit 'n noodsaaklike deel van sy lewe was. Lukas 5 vers 16 lees: Maar hy het hom in verlate plekke teruggetrek en gebid. Lukas 6 vers 12 lees: En hy het in daardie dae uitgegaan na die berg om te bid en die nag in die gebed tot God deurgebring. Lukas 9 vers 18 lees: En toe hy besig was om alleen te bid, was die disippels by hom, en hy vra hulle en sê: Wie sê die skare is ek? Lukas 22 vers 41 lees: En hy het hom van hulle afgesonder omtrent so ver as 'n mens met 'n klip kan gooi en neergekniel en gebid. Lukas 24 vers 30 lees: En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank, en hy breek dit en gee dit aan hulle. Markus 1 vers 35 sê vir ons: En vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan en na 'n eensame plek vertrek en daar gebid. Markus 6 vers 46 lees: En nadat hy van hulle afskeid geneem het, het hy na die berg gegaan om te bid. Mettertyd merk hulle die kontras tussen die godsdienstige leiers se gebede en die van die meester en besef toe dat daar heelwat meer in gebed steek as wat hulle gemeen het. Op 'n dag nader hulle Jesus en vra hom in Lukas 11 vers 1: Here, leer ons bid. Hier hou Jesus 'n modelgebed vir sy disippels voor en ook vir ons, sodat elke gelowige in eenvoudige alledaagse taal kan bid. Hy wys daarop dat ons spontaan en met opregte harte moet bid. Lees Lukas 11 vers 2 tot 4 en Matteus 6 vers 5 tot 15 en let op die volgende aspekte van gebed wat Jesus aan ons voorhou. Lukas 11 vers 2 tot 4 lees soos volg: En hy sê vir hulle: Wanneer julle bid, sê: Onse Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons elke dag ons daaglikse brood en vergeef ons ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat aan ons skuldig is. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Matteus 6 vers 5 tot 15 lees soos volg: En wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die geveinsdes nie, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van die strate te staan en te bid, om deur die mense gesien te word. Voorwaar, ek sê vir julle dat hulle hul loon weg het. Maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde.
En as jy bid, gebruik nie ydelle herhaling van woorde soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur al baie woorde verhoor sal word. Moet dan nie soos hulle word nie, want jou Vader weet wat jy nodig het, voordat jy hom vra. So moet jy dan bid. Onse Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Matteus 6 vers 5 tot 15. Punt nommer 1. Ons Vader wat in die hemel is. Waarmee die bidder sy band met die Vader van die hele mensdom te kenne gee. Punt nommer 2. Laat u naam geheilig word. Die belydenis dat God heilig is, laat die bidder hom met eerbied en ontzag nader. Punt nommer 3. Laat u koninkryk kom. Die hartsverlange na die wederkoms en dat die Heilige Gees tot daardie dag toe in die bidder sal woon. Punt nommer 4. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. 'n Oorgawe aan God, waar die bidder vra dat God se wil in sy lewe sal geskied, met die vertroue dat God weet wat die beste vir hom is, in plaas daarvan dat 'n lys versoeke verhoor word. Punt nommer 5. Gee ons elke dag ons daaglikse brood, waar die bidder om lewensmiddels vra, beide die fisiese soort, kos en water, en die geestelike soort, Jesus en sy lewende woord. Punt nommer 6. Vergeef ons ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat teen ons oortree. Waarmee die bidder tot inkeer kom om vergifnis te vra, en onthou om diegene wat hom te nagekom het, net so vrylik te vergewe, as wat God elke sondaar vergewe. Punt nommer 7. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Waarmee die bidder om beskerming teen hierdie wêreld se boosheid bid, as ook 'n skuilplek om hierdie dinge te ontvlug. Lees gerus Psalm 91. Punt nommer 8. Want aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. 'n Belydenis dat alles wat die bidder is, het en doen aan God behoort. Slegs hy is ons lof en eer waardig. 1 Kronieke 29 vers 11 sê vir ons, aan u Here kom toe die grootheid en die mag en die heerlikheid en die roem en die majesteit, ja, alles in die hemel en op aarde, aan u Here kom toe die koningskap en die selfverhooging as hoof oor alles. Kies vandag om al die kort afgerammel gebedjies te laat staan. Soek elke oggend opreg na die aangesig van hom wat jy immers bo alles lief het. Jy weet, dit is wat jy behoort te doen. So, wat staan in jou pad om dit te doen? Gaan sommer nou op jou knieë en bid, soos Jesus ons gewys het en uitgenooi het om te doen.